Hi almal, dis Kobus Kreer. Dit is die 14de Junie 2025. Nou ek wil vanoggend vir jou kom waarsku. Die Bybel sê dat Satan loop rond soos 'n brullende leeu. En dit is 'n realiteit. Hy kyk waar God se kinders 'n misstapie maak. Ek het hierdie week 'n vrou wat na my toe uitreik en sy is 'n mooi kind van Jesus. En sy sê vir my, Kobus, ken jy hierdie sekere profeet in Amerika? Ek sê, ja, ek ken die persoon, maar hy's vals. Ek sê, jy moet nie na sy goed kyk nie. En sy sê vir my, die hele week al pop daar van sy video's op en sy sê sy het hierdie sekere video van hom gekyk en die oomblik toe sy na daardie video kyk, toe voel sy hoe daar demoniese magte binne in haar ingaan. Sy voel in haar maag hoe dit ewe skielik begin borrel, hoe sy naar is, hoe dit hier in haar bors sit. Dit is asof dit haar suffocate en hy sit in haar keel. Sy sê maar sy voel hierdie is pure evil. Nou kan julle vir my sê, hoe is dit moontlik? Ons is vrye wil gegee. Die oomblik toe sy daai besluit geneem het, die keuse gemaak het om na hierdie goed te kyk, het sy daai dinge reg gegee om haar te enter. Hierdie sekere persoon is 'n groot profeet in Amerika. Daar's der miljoene mense wat hierdie man volg. En hy is in hierdie laaste 2 maande ontbloot waar daar 'n klomp vrouens na vore toe gekom het met wie hy verhoudings gehad het en adultery mee gepleeg het. En daar's baie ander video's daar buite ook wat hom aan die kaak gestel het oor hoe hy na Afrika toe kom en dan sekere rituele en goed hierso doen. En tog is die mense blind. Hulle volg hom. Hulle dink hy is hierdie profeet. Maar meantime doen hy witchcraft op hulle. Jy moet onthou dat Satan is 'n copycat. Dit is wat hy doen. Hy werk deur hierdie valse profete. Dit lyk of hulle legit is. En dan op die einde, in plaas van dat hulle demone uit mense uitdryf, impart hulle demone in mense in, soos wat hier gebeur het. Ek neem toe hierdie vrou, ek sê vir haar, ons bid oor 'n videocall en ek neem haar in 'n gebed in waar sy voor God bely en waar sy net repent oor dit wat gebeur het. En die oomblik toe ek begin bid en ek spreek hierdie demoniese magte aan en ek sê elke demoniese mag, elke demoniese impartation wat plaasgevind het deurdat hierdie vrou na hierdie video gekyk het, ek beveel jou om uit te gaan nou. Toe begin sy manifesteer en sy begin wil opgooi en sy begin hoes. En hier kom ons koning Jesus en maak hierdie vrou vry. Sy sê vir my, Kobus, dis weg, ek's fine. Die Bybel sê vir ons in Lukas 11 vers 34 dat die oë is die lamp van die liggaam. Pas op, deur dit wat jy kyk, dat jy nie die lamp in jou liggaam verdof nie. Wees baie, baie versigtig waarna jy kyk. Want jy maak deure oop. En ek het net gesit en dink, hoeveel mense is nou nie al beïnvloed deur hierdie spesifieke video nie? Hoeveel mense het nie al hierna gekyk nie? Gelukkig, hierdie vrou het dadelik besef, maar hier is iets fout. Ander mense voel dalk, o, ek is naar of ek het 'n kopseer oor, dis seker maar iets wat ek geëet het. Hierdie vrou het dadelik besef en die discernment gehad, dat hierdie is boos. Dis baie belangrik in hierdie tye dat ons discernment moet hê van wie om te volg. Want die Satan loop rond soos 'n brullende leeu. En as jy nie op die regte plek gaan wees nie, as jy in die wêreld gaan wees en uitkyk na al hierdie wêreldse dinge en wêreldse dinge gaan doen en elke tweede ou op YouTube gaan volg ensovoorts ensovoorts, gaan jy vir jouself baie probleme maak. Mense, baie seën en baie sterkte.